Ek groet u hartlik. Jakobus 3 vers 13 skryf: Wie wys en verstandig wil wees? Wat 'n openingsvraag aan elkeen van ons. Wys en verstandig. Hy sal dit toon deur sy lewenswandel en sy goeie dade. Die maatstaf vir verstandig en wys op te tree kom deur 'n goeie lewenswandel, 'n mooi toon en 'n uiterlike uitvoerbaarheid van goeie dade. Dit wat met ander woorde goed van inbors werk wat buite sigbaar is. So skryf hy, dit is iets wat van bo, vers 17, van God kom, wat in die mens se gedagte in die hart gewerk word, wat sigbaar word, dat elkeen sien, jy is wys en daar's verstandigheid, jy tree met verstandigheid op in jou lewe, goeie besinning. En natuurlik, vir hulle wat die Here vrees en die Here dien, is die wysheid, dis 'n wysheid, Spreuke 1, Spreuke 16, wysheid, en die kennis, beginsel van wysheid en kennis, is om natuurlik die Here te dien. U is wys, aan al die wyses en verstandiges, gaan vertoon dan deur jou lewenswandel en die goeie dade, sodat die vraag waarmee geopen word, is jy dan wys en verstandig? Geantwoord kon word, ja, ek is wys en verstandig met hierdie besondere wysheid wat van God van bo kom, 'n innerlike werking wat uiterlik sigbaar word, omdat hy die bron daarvan is. Die Here seën u al die wyses en verstandiges.